Oud, maar nie koud. In die dae voor internet en Facebook was daar iets soos penvriende gewees, wat jy skryf aan iemand wat jy nog nooit ontmoet het nie. Ek kan nie onthou in watter tydskrif ek die Turkse adres gekry het nie, maar ek het dit gesien as 'n geleentheid om aan hom die evangelie te verduidelik in eenvoudige taal. 'n Paar weke later kry ek 'n brief terug van Abdul Rahman Elbir. My dearest Hannes. En die ou skryf in die mees romantiese taal denkbaar van hoe graag hy vir my wil kom kuier. En iewers langs die pad mis hy gedink het ek was 'n eensame meisie in Afrika wat sy aandag nodig het. En hoe meer ek vir hom diplomaties verduidelik dat ek nie sy aanstaande girlfriend kan wees nie, hoe meer romanties raak die ou. Ek skryf al later terug. I am one of four brothers and I also have a sister. Maar dit het iewers verlore geraak in die interpretasie. Hy was vas onder die indruk dat ek sy aanstaande vrou sou word. Eerst toe ek van reguit sê, dat Hannes 'n man se naam is, het sy briewe skielik opgedroog. Dit moes 'n vreeslike ontnugtering vir arme Abdul Rahman Elbuur gewees het, om die liefde van sy lewe te verloor. 'n Seentjie skryf een keer 'n brief aan God vir 'n persoonlike versoek en pos dit. Die poskantoor is nie seker waarom dit af te lewer nie en maak dit maar toe oop. A little boy wanted $100 very badly and prayed for weeks, but nothing happened. Then he decided to write God a letter requesting the $100. When the postal authorities received the letter to God, they decided to send it to the president. The president was so amused that he instructed his secretary to send the little boy a $5 bill. The president thought this would appear to be a lot of money to little boy. The little boy was delighted with a $5 bill and sat down to write a thank you note to God, which read, Dear God, thank you very much for sending the money. However, I noticed that for some reason you sent it through Washington, D.C. and those crooks deducted $95 in taxes. Hoe sou jy dit geniet om 'n brief van God te ontvang, persoonlik geadresseer aan jou? Vandag se kinders weet nou wel nie wat 'n koevert en seels is nie. So kom ons sê God stuur vir jou 'n Facebook boodskap en wil graag jou vriend wees. I like you. Ek wonder of dit dalk so kan klink. I'm here. I love you. I don't care if you need to stay up crying all night long. I will stay with you. There's nothing you can ever do to lose my love. I will protect you until you die, and after your death, I will still protect you. I'm stronger than depression. I'm braver than loneliness. And nothing will ever exhaust me. God. God has a letter written for you every day. But it isn't found in a cute mailbox. It's in the Bible. Die Bybel is God se liefdesbrief aan ons. Sê weer? Dis dan net 'n spul vervelige wette en gevegte en rebellie en groot woorde nie waar nie? Nee, dis veel meer. Dis God se manier om met sy kinders te praat deur die eeue heen. En sy woorde is nog net so relevant vandag as die eerste dag toe dit geskryf is onder inspirasie van die Heilige Gees. Soos wat kommunikasie oor die eeue verbeter het, het die boodskap egter dieselfde gebly. Vandat Moses die kliptafels met die 10 gebooie van God ontvang het, tot vandag waar ons meestal met WhatsApp en Twitter werk, wil God steeds met ons kommunikeer. Weird. Look, Dad. Someone printed out a bunch of tweets and then added some extra characters to all the words, or as I call it, a book. Vir party van ons lyk die Bybel na 'n onmoontlike uitdaging. Ons lees skaars ons WhatsApp en Twitter tweets, wat nog te sê so 'n dik boek. Maar hoekom moet ons die Bybel lees? Verlede week het ons gekyk na Jesaja 43 oor 'n vars begin vir die nuwe jaar en een van die maniere om op hoogte te kom van wat die Here vir jou beplan. Dit staan geskryf in hierdie boek. Om 'n boek of twee op jou rak of langs jou bed te hê is een ding, maar om dit in jou hart te hê is 'n ander ding. There is dust enough on some of your Bibles to write damnation with your fingers. Het Charles Spurgeon een keer sy gemeente berispe, omdat hulle so min die Bybel lees. The devil doesn't fear a dusty Bible, het iemand anders vir gesê. 'n Ouer paar stuur een keer al seun universiteit toe en is afskeidspresent gee hulle vir hom 'n Bybel. Hulle gee hom instruksies dat hy dit versigtig moet lees, want dit gaan hom goed te pas kom. 'n Paar weke later kry hulle 'n brief van hul seun waarin hy bietjie geld vra. Sy ouers skryf terug en sê hy moet Johannes 3 vers 16 lees.
Die seun skryf terug: "Oké, okay, ek het dit gelees, maar wat van die geld?" En die ouer skryf terug: "Ons weet jy het nie die gedeelte gelees nie, want tussen die bladsy van die Bybel by daardie teksgedeelte was verskeie banknote wat jou handig te pas gekom het." Nou, jou Bybel mag dalk nie vol geld wees nie, maar is propvol skatte. En ek wonder soms hoekom ons Christene so sukkel om die Bybel te lees. 2 Timoteus 3 vers 16 sê: "Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus." Die boodskap wat dit so klink: die hele skrif kom direk van God af. Daaruit kan ons so baie leer. Dit help ons om te wys waar mense die pad byste raak en om hulle weer reg te help. Uit die skrif kan ons ook vir mense wys hoe God wil hê dat hulle moet leef. Op die manier sal iemand wat Godsin is, weet wat God van hom verwag en so reg wees om behoorlik vir God te kan werk. God het gekies om sy woord aan ons bekend te maak, om na ons uit te reik in mense taal waarin hy sy hart aan ons openbaar, as ook die goeie nuus van sy reddingsplan. Een sonnaskool onderwyseres het so verduidelik in haar klas: "Die Bybel is 'n draagbare biblioteek wat ons oral met ons kan saamdra. Dit bestaan uit 66 boeke geskryf deur 40 verskillende skrywers. Dis propvol geskiedenis, oorlogstories, romanse, wonderwerke en nog veel meer verrassings." Want anders het weer die Bybel beskryf as 'n instruksiehandleiding, 'n manual van hoe ons al meer soos Christus kan word in ons alledaagse lewe. Die Bybel is God se liefdesbrief aan ons, waarin hy vir ons wil vertel hoe ongelooflik lief hy vir ons is en omgee en watter fantastiese dinge hy in ons lewens wil doen. Hoe het jy die eerste keer van God te wete gekom? Party van ons het vir die eerste keer in die kerk van hom gehoor, ander weer by hulle ouers of onderwyser of vriende. Wel, laat ek jou geheim vertel. Jy gaan nooit waarlik vir God leer ken of agterkom hoe ongelooflik lief hy vir jou is of watter planne vir jou lewe het, as jy nie self die Bybel lees nie. As ek week na week vir julle sou vertel van my wonderlike pa, wat hy alles al gedoen het en wat 'n groot man hy is, sou ek julle ook kon vertel van sy prestasies, sy omgee van mense, sy karakter en lewensuitkyk. Ek sou 'n boek oor hom kon skryf en lang stories oor hom kon vertel. Maar sou julle hom kon leer liefkry soos ek, deur net na stories oor hom te luister? Nee, natuurlik nie, want dit sal onmoontlik wees om iemand te leer liefkry net omdat ek lief is vir hom. Jy het 'n verhouding met iemand nodig voordat jy kan lief raak vir hom. En dis wat ek week na week doen. Ek vertel vir julle week na week hoe groot en wonderlik en liefdevol ons hemelse Vader is. Maar as jy waarlik self vir hom wil leer liefkry, as jy 'n spesiale verhouding met hom wil hê, sal jy hom op 'n persoonlike vlak self moet leer ken. As Vrydagoggende die enigste plek is waar jy van hom hoor, het ek baie simpatie vir jou geestelike groei. God het veel meer as net 'n preek vir jou in gedagte. En een van die maniere wat God vir ons gegee het om 'n verhouding met hom te bou, is om sy woord, die Bybel, te lees. Hoe meer ek dit sou lees, hoe meer gaan ek van hom leer, en hoe meer gaan hy homself aan my openbaar. Ronald Reagan het gesê: "Within the covers of one single book, the Bible, are all the answers to all the problems that we face today, if we will only read and believe." Die meeste van ons huise het ten minste een of meer Bybels of dalk op jou foon. Maar weet jy dat al is die Bybel die topverkoper van alle boeke in die wêreld, is dit ook die mees ongeleesde boek wat op jou rak bly staan. As die Bybel gelees is deur Christene soos daarvoor gegee word, is dit steeds verbaasend dat 4 uit elke 10 Christene nie eens weet wie die bergpredikasie gelewer het nie. En weet jy? Jesus. Kan jy vir iemand verduidelik in meer as een sin wat Jesus gesê het op daardie berg? So selfs al is die Bybel die topverkoper jaar na jaar, hoekom is dit so dat dit nie gelees word nie? Most people are willing to take the Sermon on the Mount as a flag to sail under, but few will use it as a rudder by which to steer. Is die Bybel betroubaar? Miskien is dit omdat mense wonder hoeveel hulle die Bybel regtig kan vertrou vandag. Party mense voel dat hulle nie 'n boek kan vertrou wat al vir duisende jare daar is nie. Hoe kan ons weet dis betroubaar vandag nog? Het die Bybel dan nie uit die oude doos ontstaan nie en het dit dan nie uitgedien en waarloos geraak soos 'n Windows 95 of DOS manual nie? Goeie vraag.
Wie van julle het nog so 'n ou manual op die rak? Jare gelede het 'n skaapwagter afgekom op 'n grot langs die dooie see waar antieke boekrolle versteek was. En dit was een van die belangrikste fondse ooit daar by Qumran, want dit was ou perkamentrolle waarop gedeeltes van die Bybel geskryf was. Die rolle was in erdepotte verseël en kon die honderde jare in die grot oorleef. Vir die argeoloog was dit 'n fantastiese fonds, want skielik het ons manuskripte gehad wat veel ouer was as enigiets wat ons in die museums gehad het. Dit kon weer vergelyk word met wat ons vandag beskikbaar het en die bewoording was identies 1000 jaar later. Die monnike van ouds het met groot presisie die boekrolle oor jare gekopieer en as daar net een kolletjie of streepie verkeerd was, net een spelfout, is die hele vel weggegooi en moes hy weer van voor af begin. Dit was 'n baie stadige proses om dit neer te skryf en min mense het 'n kopie gehad. Dis eers met die uitvindsel van die drukpers van Gutenberg in die jaar 1450 na Christus wat die Bybel meer aanvaarbaar en beskikbaar geraak het vir ons gewone mense, sodat elkeen sy eie kopie kon kry. Dit wat daar neergeskryf is, was nie maar hoorsê van mense wat duisende jare nadat dit gebeur het, eers neergeskryf is nie. Dit is direkte woorde van God en ooggetuie weergawe van mense wat self die dinge beleef en gehoor het. Hierdie antieke manuskripte uit Tukas se dae dateer terug na die tyd van toe hierdie gebeure afgespeel het. Een van die maniere om te toets hoe betroubaar geskryf is, is om te kyk hoe oud dit is, hoe naby aan die gebeure dit neergeskryf is. As ek vandag 'n boek moes skryf oor die Boereoorlog, is dit meer as 100 jaar na die Boereoorlog. Sal die ding wat ek daarin kwyt raak, deur die meeste mense met 'n knippie sout opgeneem word. Ek was nie self daar nie en alles wat ek sou vertel sal op hoorsê wees van ander mense wat ook nie daar was nie. As ek 'n boek oor die eerste van Wyk sou skryf, wat in 1658 in die Kaap aangekom het, 'n paar jaar na Jan van Riebeeck, meer as 350 jaar gelede, sal die feite wat ek oor hom kwytraak redelik twyfelagtig wees. Dis nou nie dat ek hom ooit persoonlik ontmoet het nie, en sal die stories wat ek oor hom vertel, sy stokperdjies, sy persoonlikheid, sy menswees, redelik uit die duim gesuig moes wees. Daar is ook nie veel bronne wat ek sou kon raadpleeg vir betroubare feite nie. As ek 'n boek sou skryf oor Adam en Eva en wat hulle alles gedoen het, sou dit meer as 6000 jaar wees nadat hulle geleef het en sal die ding wat ek oor hulle vertel nie eerstaanse kennis wees nie. Dis nou nie dat ek in staat was om 'n paar onderhoude met hulle te kon voer of aan hulle voete te kon sit om hulle stories neer te skryf terwyl ons appelmoes eet nie. Niemand wat hierdie boek sou lees sal enigstens in die versoeking wees om te dink dit is 'n gesaghebbende betroubare weergawe van wat destyds in die paradys gebeur het nie. Wanneer ons kyk na die betroubaarheid van geskiedskrywers se verhale, kyk ons na hoeveel tyd verloop het sedert die gebeure plaasgevind het totdat dit neergeskryf is. En hoeveel van daardie antieke manuskripte nog vandag bestaan wat mense met mekaar kan vergelyk. Die werke van Aristoteles wat ons vandag nog lees, speel af 384 jaar voor Christus. Maar die enigste manuskripte wat ons vandag beskikbaar het om daarvan te lees en met mekaar te vergelyk, is geskryf 1100 jaar later. En daar is net 49 van hulle museums beskikbaar. Wanneer ons die Ou Testament op dieselfde manier toets, is die gaping tussen die gebeure en die neerskryf daarvan baie kleiner. Die Ou Testament se geskiedenis is neergeskryf 1500 tot 200 jaar voor Christus deur verskeie skrywers. En die oudste manuskripte wat ons vandag daarvan oor het, dateer uit die jaar 125 voor Christus. En daarvan het ons meer as 1000 kopieë wat ons met mekaar kan vergelyk. Die meeste van ons het al gehoor van Julius Caesar en Cleopatra, al was dit net uit die Asterix boeke. As ons byvoorbeeld Julius Caesar se oorloë en geskiedenis wil lees, het ons net 10 geskrifte vandag wat ons nog kan van daarvan vertel. En hulle is ook 1000 jaar na Julius Caesar geleef het eers geskryf. Die Nuwe Testament se gebeure is neergeskryf 48 tot 95 jaar na Christus, toe daar nog ooggetuies was. En die oudste manuskrip wat ons beskikbaar het, dateer 200 jaar later. Gelukkig het ons oor die 5000 kopieë beskikbaar om mekaar te vergelyk vir betroubaarheid. Kortom, daar is baie meer manuskripte beskikbaar om die betroubaarheid van die Bybel te bewys as enige van die geskiedskrywers van destyds se verhale. Kan ek dit vertrou? Beslis. Ten spyte daarvan dat die Bybel oor 'n tydperk van 1600 jaar geskryf is, vorm dit tog 'n verbasende eenheid. Meer as 40 verskillende skrywers is deur die Heilige Gees geïnspireer om alles neer te skryf.
Die prediker Robinson het eendag gesê, die beste bewys dat die Bybel deur God geïnspireerd is, is dat dit soveel swak preke oorleef het. Maar watter vertaling is dan nou die mees betroubaarste, sou ons hoor? Vandag is daar ten minste 5 Afrikaanse vertalings beskikbaar en in Engels sommer nog baie meer. Om die oorspronklike Grieks en Hebreeus en Aramees te lees waarin die Bybel geskryf is, is seker die beste. Maar min van ons sal vandag kop of ster daarvan uitmaak. Omdat mense verleer het om die antieke tale te praat, is die Bybel vertaal na moderne tale, sodat ons vandag kan verstaan wat God vir ons wou sê. As ons sê, maar kyk net na hoeveel Engelse vertalings daar vandag is, kan ons sien dat elke vertaling 'n sekere vertrekpunt het. Party probeer om so naby as moontlik aan oorspronklike woorde te hou, soos die 1933 vertaling. Party probeer die gedagte weergee in moderne taal, soos die 1983 vertaling. En dan is daar vrye vertalings wat die boodskap probeer parafraseer van wat gesê is, nie noodwendige presiese woorde nie, maar meer met die hedendaagse woorde en idiome, soos die boodskapvertaling. Die tweede rede hoekom mense nie die Bybel lees nie, is dat dit nie sin maak vir hulle nie. To most Christians, the Bible is like a software license. Nobody actually reads it. They just scroll to the bottom and click I agree. Dit kom gewoonlik van mense wat net so hier en daar iets in die Bybel gelees het, maar nooit die hele boek van hoek tot kant deurgelees het nie. As jy die verse en woorde en hoofstukke in boeke sit en dit in konteks lees, gaan jy baie meer verstaan as om net jou vinger so hier en daar te druk en ietsie te lees. Dit is nodig om te verstaan wat rondom die vers aangegaan het, wie die oorspronklike lesers was, of wat alles op die agtergrond gebeur het waarbinne dit geskryf is, om die boodskap te verstaan. As jy net die Bybel laat oopval en 'n versie lees en dit dan weer toemaak, is die kans goed dat jy verward gaan word of 'n paar skiewe teorieë gaan ontwikkel. Man, I am bored. I guess I'll do my once a year Bible reading and see what God has to say. Here goes nothing. Matthew 27 verse 5. Then he went out and hung himself. What? Let's just try it again. Philippians 4 verse 9. These things you have seen, these do. Oh, great. I'll just wait and see what he says next year. This light is so long. Hey, Lord, could you please reveal your heart to me in this passage before the light changes? Come on, lady, move it! Hey, cut it out! I'm being spiritual up here! Oh, brother.
56 hours of straight study. Honey, I'm ready to teach these 5 verses at small group tonight. And I'm gonna go verse by verse like Jay does. No, I'm gonna go letter by letter. Punctuation mark by punctuation mark. Lord, this is the passage of scripture my friend Brian gave to me. He said this is what he used when he had to explain to his wife when he purchased the bass boat without asking her. May it speak the same to me. Psalm 107, 23 and 24. Those who go down to the sea in ships, who do business on great waters, they see the works of the Lord and his wonders in the deep. Well, that's good, God. That's really good. I hope I can get her done. Dis nie hoe God bedoel het dat ons die Bybel moet lees nie. Hy wil graag direkte inspraak in ons lewens gee. Hy wil ons rigting gee, nie verwar nie. So begin lees die Bybel soos God se liefdesbrief aan jou, sodat jy daaruit kan kry wat hy vir jou bedoel het. Is die Bybel nog relevant vir vandag, sou ons kon vra. Nog 'n rede hoekom mense nie die Bybel lees nie, is omdat hulle voel dis nie meer relevant vir hulle vandag nie. As iemand so voel dat hy beslis nog nie die Bybel gelees nie. Is more up to date than tomorrow's newspaper. En die Bybel is nog net so relevant vir ons vandag as 1000 jaar gelede. Want as jy dit lees, sal jy uitvind wat God se doel met jou lewe is. Jy sal uitvind hoe om jou ouers te behandel, jy sal uitvind hoe om met jou geld te werk, jy sal uitvind hoe om 'n goeie lewensmaat te kies. Jy sal uitvind wat om na te kyk as jy 'n ware vriend wil hê. Jy sal uitvind presies hoe lief God vir jou is en hoe om die lewe te leef wat hy vir jou in gedagte het. So is dit relevant genoeg vir jou of nie? Why study the book of Numbers? 36 chapters of self-centered people who whined every time they didn't get their way. Give us something relevant. Klaar die mense. A Bible that's falling apart usually belongs to someone who isn't. Die Bybel gaan nie net oor informatie nie, maar oor transformatie. God wil graag jou lewe transformeer deur sy woord om hom al beter te leer ken. Die argeoloog besoek een keer 'n afgeleë stam in Papua New Guinea wat bekend was vir sy kannibale. Hy kom af op 'n bekeerde kannibaal wat langs sy kookpot sit, besig om die Bybel te lees. Wat doen jy, wil die argeoloog weet? Wel, ek lees my Bybel, antwoord die eertydse kannibaal. Die argeoloog lag spottenderwys en antwoord, weet jy nie dat die moderne mens lankal al daardie silly boek verwerp het nie? Dit doen niks vir jou nie. Jy moenie jou tyd mors deur dit te lees nie. Die eertydse kannibaal kyk hom stadig van kop tot tone deur en antwoord, meneer, miskien moet jy hierdie boek lees en vir God dankie sê, want as dit nie vir die lewensveranderende boodskap van hierdie boek was nie, sou jy nou in daardie kookpot gewees het. Hoe lang sal dit vir ons vat om die Bybel deur te lees? Daar word gesê dat dit omtrent 75 uur vat om die Bybel hardop deur te lees. Omtrent 50 van die 75 uur sal die Ou Testament wees. 'N jeugleraar het dit een keer getoets en sy tieners uitgedaag om dit te doen. Hulle het beurte geneem om op die kansel te staan en vir 15 minute elk voor te lees. Dit het hulle 79 uur gevat om die Bybel so deur te lees. Baie Christene lees die Bybel so bietjie hier en so bietjie daar, maar min het al die hele Bybel deurgelees. Party dink dis onmoontlik om dit in 'n jaar deur te lees. Hoe eet mens 'n olifant? Stukkie vir stukkie. Jy hoef nie die Bybel met een sitting deur te lees nie, maar daar is allerhande hulp beskikbaar vandag om dit te verteer. Voor die dae van Google het ek een keer dit my projek gemaak om met 'n calculator al die verse in die Bybel te gaan tel. En daar was 31,103 verse as ek reg onthou. Om jou te help om die Bybel stukkie vir stukkie te verteer, bestaan daar baie programme, sodat die honderde bladsye skielik meer hanteerbaar word. So kan jy die Bybel in 'n jaar of 3 deurlees, of selfs 'n paar keer per jaar van hoek tot kant. Jy kan dit kronologies lees, soos dit waarskynlik afgespeel het deur die eeue. Jy sal sien dat Job een van die oudste boeke kronologies is. Of jy kan 4 gedeeltes per dag lees en hulle aftik wanneer jy klaar is. Of jy kan die Bybel ook deurlees in 52 weke of 1 jaar en tiks maak in die boksies soos jy vorder. Of jy kan aanteken watter boeke jy reeds gelees het, sodat jy nie deurmekaar raak en nooit by sekere boeke uitkom nie.
So kan jy jou vordering dophou. Dit gee jou baie vryheid om oor te slaan na ander boek as jou konsentrasie nie so lekker is nie. Of jy kan 5 minute elke dag gebruik, 5 maniere om dieper te gaan. Een daarvan is om sekere woorde te onderstreep en in te kleur. Of om die geleese gedeelte in jou eie woorde oor te skryf in jou dagboek. Of om nuwe dinge te ontdek deur spesifieke vrae oor die gedeelte te vra. Of jy kan probeer om 'n sentrale gedagte van die gedeelte in 'n paar woorde saam te vat. En jy kan die gedeelte persoonlik toepas op jou lewe. Hoe kan my lewe vandag anders wees as ek sou doen wat hierdie gedeelte van my vra? Jy kan natuurlik die Bybel op jou foon aflaai of 'n Bybel-app gebruik soos YouVersion. Daar is 'n magdom hulpbronne beskikbaar wat jou Bybelstudie sommer nuwe kleur sal gee. As jy glad nie weet waar om te begin nie, vra Google of begin sommer een van die 4 evangelies te lees wat gaan oor die lewe van Jesus. Die geheim is om te begin lees. Why don't you stop wondering what's wrong with the world and read the manual? Max Lucado vertel een keer hoe hy wens het 'n raad gevra het voordat hy 'n groot besluit geneem het. Hy vertel hoe hy een oggend vroeg wakker geword het en haastig op pad na vergadering deur die kombuis gehardloop het. Op pad uitgryp hy 'n paar koekies uit 'n bak wat op die tafel gestaan het. Hy kon onthou dat sy vrou en dogter onlangs koekies gebak het vir 'n verkooping by die skool. Wonderlik, sy het my koekies gelos op die tafel, dink hy. Op pad na die vergadering eet hy een vir breakfast, maar dit is taai en moeilik om te eet. Later probeer hy dit in koffie doop en dit smaak so effens beter. Toe sy vrou later vir hom bel, merk sy op: "Ek sien iemand het die koekies op die tafel geëet." "Wel ja, dankie dat jy daar vir my gelos het. Ek het al beter goed vir breakfast gehad, maar hulle was daarom nie so sleg nie." "Wel Max, dit was nie breakfast koekies nie. Dit was tuisgemaakte hondebeskuitjies vir ons hond." Dit maak nou sin," antwoord sê Max. "Ek moes die maker van die koekies geraadpleeg het, voor ek daarvan geëet het. Net so moet ons maker raadpleeg. Die een wat vir ons geskaap het. So kom ons lees dan ons Bybels van jaar met nuwe ywer, so dat ons vars kan dink en leef hierdie jaar. Die hele skrif kom direk van God af. Daaruit kan ons so baie leer. Dit help ons om te wys waar mense die pad byster raak en om hulle weer reg te help. Uit die skrif kan ons ook vir mense wys hoe God wil hê hulle moet leef. Op die manier sal iemand wat Godsin is, weet wat God van hom verwag en so reg wees om behoorlik vir God te kan werk. You are the only Bible some unbelievers will ever read. Amen.